Hy, welkom by Maandag se potgooi. Ons titel vir vandag is: Nie een klip sal op die ander bly nie. Ons lees vandag Markus 13 vers 1 tot 13. Kom ons lees. En toe hy uit die tempel uitgaan, sien een van sy disipels vir hom: "Meester, kyk watter klippe en watter geboue." En Jesus antwoord en sê vir hom: "Sien jy hierdie groot geboue? Daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat word wat nie afgebreek sal word nie." En toe hy gaan sit het op die olyfberg reg voor die tempel, vra Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas hom afsonderlik: "Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees en wat is die teken wanneer al hierdie dinge volbring word?" En Jesus antwoord hulle en begin te sê: "Pasop dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê: Dis ek, en hulle sal baie mense mislei. Maar wanneer jy hoor van oorlog en gerugte van oorlog, Moet julle nie verskrik word nie, want dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. En daar sal aardbewings wees op verskillende plekke en daar sal hongersnoodes wees en beproewinge. Hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Maar wees julle vir jouself op die hoede, want hulle sal julle oorlewer aan regbanke en in sinagoges sal julle geslaan word en voor goewerneurs en konings gebring word om my ontwil vir hulle tot 'n getuienis en die evangelie moet eers aan al die nasies verkondig word en wanneer hulle julle weglei om julle oor te lewer moenie julle vooraf kwel oor wat julle sal spreek nie en moenie daaroor dink nie maar wat julle in die uur gegee word dit moet julle spreek want dit is nie julle wat spreek nie maar die Heilige Gees En die een broer sal die ander tot die dood oorlewer en die vader sy kind en die kinders teen hulle ouers opstaan en hulle doodmaak. En julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Jesus se woorde oor die vernietiging van hierdie masdieuse tempel het die disippels nie verwag nie. Sekerlik moes Jesus na die einde van die wêreld verwys. Hierdie tempel was gebou net nadat die volk uit Bannelingskap uit Babelon gekom het. Later het Herodes by die tempel aangebegin versierings aangebring hier van 20 voor Christus af en selfs tot na 60 na Christus was verbeteringe aan die tempel aangebring. Die stene, wit marmerstene wat van Rome gebring is, het van 'n meer as 100 ton geweeg elk. Daar's 162 pilare gewees met 'n omtrek gelykstaande aan 3 mans wat hande vat. Van die tempelmure was 11 meter lank, 3 meter hoog en 5 meter breed. Die hele voorste fasade van die tempel was met goud oorgetrek wat 'n verblinnende voorkoms in die sonlig gegee het. Dit was so glansryk dat mense skaars daarna kon kyk in die helder daglig. Die tempelgebied het 144000 vierkante meter gedek. En die hoofgebou was oor die 50 meter hoog. Die voorhangsel voor die Allerheiligste was 18 meter hoog en 8 meter breed. Dit alles vernietig word, nie een klip op die ander gelaat word nie. Die disippels was so verbaas dat hulle eers later die dag, toe hulle alleen saam met Jesus op die Olyfberg sit, met die tempel daaronder voor hulle in volle aansig, toe eers vra hulle Jesus oor hierdie gebeure denkend dat dit sekerlik moet verwys na die einde. Maar Jesus maak duidelik dat al hierdie gebeure wat hy noem nie die einde is nie. In vers 8 sê hy: Hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Wat treffend is, in hierdie eerste gedeelte van Jesus se antwoord, gaan dit oor die disippels en gelowiges en wat hulle gaan moet trotseer. Waarskuwings om nie mislei te word nie. Waarskuwings van rampe, verraad, mishandeling, vervolging en selfs die dood. Hier sien ons Jesus se eerste bekommernis wanneer hy in die toekoms inkyk, is sy volgelinge. Daarom gee Jesus hierdie woorde van bemoediging aan hulle en ook aan ons vandag in vers 13. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Kyk na hierdie interessante vraag aan die einde van vandag se les en dink 'n bietjie hieroor. Om Jesus te volg, bring bepaalde beproewings oor 'n mens se pad. Watter ervarings het jy al in hierdie verband gehad? Indien jy nog geen gehad het nie, moet jy jouself afvra of jy wel Jesus volg. Help my Vader asseblief om getrou te staan aan gevare, vervolging en selfs die dood. Help my asseblief om nooit 'n hand te los nie. Ek pleit dit in Jesus se naam. Amen. Mag Jesus vandag jou bewader wees. Tot volgende keer. God se reges sien.